Ons focus vanochtend op die gebeure in die Oekraïne, na aanleiding van die Russische inval, en die politieke ontleder Theo Venter sluit ons aan om meer uit te breiden. So, goeiemorgen Theo en hartelijk welkom bij die Groot Ontbijt. Goeiemorgen julle. Nou Theo, ek meen ons het nou intussen verneem van die Russische troepen wat die grootste kernkrachtcentrale in Europa aangeval het. Daar is ook gerugte dat die ergste nog op pad is. So wat denk jy kan die wereld moontlik nog verwacht? Wel, ek het in een kort artikeltje wat ek geskryf het, so 4 moontlike opties ontwikkel, maar het lyk vir my dat wat hier gebeur is dat die Russe 2 goed wil bereik. Die ene is, hulle wil een regeringsverandering in die Oekraïne hê. En om dit recht te kry, beteken dit, hulle moet op een manier die hoofstad Kiev oorneem. Die tweede ding wat hulle wil doen, hulle wil een directe toegang ontwikkel na die Krimskiereiland toe. En die rede daarvoor is dat die Russische Swartsee vloot sit op Sebastopol, dus die havenstad aan die Krimskiereiland. En tot op hede het die Russe nie regtig toegang tot Sebastopol nie. Wanneer hulle daai twee objekte bereik het, dan beteken dit, hulle kan in onderhandeling ingaan. Maar nou beweeg hulle stadiger in die Oekraïne in, as wat hulle gedink het. Alles dui daarop, dat hulle gedink het so 2-3 dae, dan is hulle in Kiev, en dan kan hulle strategische doelwitte bereik het. Maar die weerstand wat gebied word, deur die mense in die Oekraïne, en natuurlijk die omvang van sancties, maak die beweging in die land in baie stadiger as wat hulle gedink het en teen groter koste as wat hulle gereken het. En ek dink die feit dat hulle gister al in gesprek getree het oor moontlike humanitaire kanale, met ander woorde daar maniere moet wees vir mense om uit die land uit te vlug, sê vir jou dat die plan wat hulle aanvankelijk gehad het nie meer so duidelik is nie. En dat daar nou gesoek moet word na alternatieve. Maar ons sit met 'n Vladimir Putin, wie ek dink ons nie precies weet, hoe hy dink en wat hy wil bereik, en wat sy uiteindelike doelwitte is nie. Ons raai, en ons probeer dit eintlik so half en half aan mekaar sit, wereldwijd, want dit wat hy sê, en dit wat hy mee bezig is, kom nie by mekaar uit nie. Wel, dit is eindelijk een van my vrae. Ek wil by jou uitvind, hoe sal jy dit opsom? Wat het Putin tot dusver bereik? En ek weet, daar is ook sprake van 'n derde ronde samensprekings en die feit dat Zelensky van aangesig tot aangesig met Putin wil ontmoet. Ja, wel ek dink nie, die ontmoeting met Zelensky is natuurlijk een groot deel van sy eie beplanning nie, want ons moet onthou, dit lyk al hoe meer asof die president Vladimir Putin in 'n soort van 'n bubble lewe van sy eie. Dit gebeur met autoritaire leiers baie vinnig, dat mense sukkel om toegang te kry tot hom op die hoogste vlak. Dat hy min mense kan vir hom precies sê wat gebeur. En daar is baie voorbeelde van hoe geïsoleerd sulke sterk leiers word, en dat die laaste ding wat hy wil kry, of wil die mense vir hom wil sê, is om vir hom slegte nuus te gee. Maar die omvang van sancties, as daar nou een ding is in die laaste 7-8 dae wat my verbaas het, is die omvang van sancties en wie daaraan deelneem. Mense soos die Swede en die Finne en Switserland, wat gewoonlik buite die bestek van hierdie oorlog staan, is hierdie keer deel daarvan. En die vrees wat in Europa bestaan, dat die oorlog kan eskaleer na 'n punt toe waar die woord kernbom gebruik kan word. Dit is die groot vrees in Europa, en dit is waarom ek dink daar so intens gehanteer word en gekyk word na hoe dinge lyk op die oomblik in die Oekraïne. So ek het die idee, ons behoort baie binnenkort, wanneer die Russe rondom Kiev hulle self gevind het in die hoofstad so bietjie gewurg word, dat ons 'n groter mate van gesprek gaan sien. En
Gewoonlik is hierdie gesprekke nie deur die politieke leiers reg aan die begin nie. Gewoonlik word tweede vlak ambtenare of generaals gestuur om te praat namens die prinsipale. So dit is maar nog net verkennende soort van gesprekke wat ek dink nie ons ernstig moet opneem nie. Wel Theo, ek meen, mens kyk na die feit dat Rusland glo tot diep rommelstatus afgegradeer is. Daar is ook sprake van verdere afgraderings wat moontlik binnenkort kan volg en dit nou na aanleiding van die sanksies. So ek dink ons het nou daarna verwys. Waarby ek graag wil uitkom is by jou mening na aanleiding van Suid-Afrika wat vroeër die week buite stemming gebly het tydens daai spesiale noodsitting. Wat sê so iets vir ons en wat kan 'n mens aflei rakende Suid-Afrika se diplomatieke verhouding ook met of teenoor Rusland? Ja, ek dink is 'n belangrike vraag en ek dink ek moet miskien net twee goed uit mekaar uithaal. Die Verenigde Nasies het twee belangrike liggame, hy die Veiligheidsraad en hy die Algemene Vergadering. Die bindende besluite van die VN word by die Veiligheidsraad geneem. In Engels die Security Council. Die Algemene Vergadering kan ook besluite neem, maar is nie bindend nie. En dit is waar hierdie groot vergadering nou plaasgevind het, want die Veiligheidsraad kon nie 'n bindende besluit neem nie, want Rusland het dit geveto. En dis een van die interessante tendense van die VN, dat daar 5 permanente lede is, en hulle kan hulle teenstem teen enige saak uitbring, en dan is die saak van die tafel af. Dan gaan hulle na die algemene vergadering toe. Nou, jy moet onthou, ons het precies dieselfde gehad met Suid-Afrika en apartheid in die vorige era. Dat die feit dat apartheid 'n sonde teen die mensdom was, kon nie deur die Veiligheidsraad geneem word nie. Toe gaan dit na die algemene vergadering toe en die besluit is daar geneem as 'n nie bindende besluit rondom die posisie van apartheid. Maar daardie besluit, alhoewel hy nie bindend was, was moreel 'n besluit wat deur baie lande geïmplementeer is. So 'n mens moet die nie bindendheid moet jy verstaan, maar jy moet ook kan besef dat in hierdie geval waar ons nou praat oor die Oekraïne, het meer as 140 state in die wêreld positief gestem vir hierdie besluit. 4 het dat teengestem, die ou 4 wat Rusland insluit in Noord-Korea en Sirië en so aan, en dan so omtrent 35 het buitestemming gebly waarvan Suid-Afrika 1 is. Nou, as daar vrede moet kom, dan moet daar iemand gekies word wat die vredesproses lei of die vredesproses voorsit by die vredesproses. So 'n voorsittende land of 'n persoon sal nie gekies word uit die 140 lande wat positief gestem het nie. Dit sal ook nie gekies word uit die lande wat nee gestem het nie. Die mense sal gaan soek na iemand uit die groep wat buitestemming gebly het. So daar's 'n rede hoekom mense buitestemming bly. Persoonlik dink ek Suid-Afrika moes maar saam met die 140 gestem het, want Brasilië het, so dit kan nie 'n BRICS besluit wees nie. Ek dink net Suid-Afrika se buitelandse beleid is 'n bietjie oorhoops met homself en ek dink ons het al 'n fout gemaak met die inval van die Krimskiereoorlog in 2014, toe ons Rusland moes gekritiseer het, en ons het nie, dit is in die tyd van president Zuma, want annexasie is 'n typiese koloniale aksie, en ons is toch teen kolonialisme, maar ek dink hier is die Suid-Afrikaanse buitelandse beleid, en hoe ons dit uitgeoefen het, is maar 'n swak voorbeeld van hoe mense doen. Ek hoor jou. Ja, want ek dink wat ook interessant is van Brasilië is die feit dat hulle dit gesteun het, of die resolusie gesteun het, maar wel hulle sterk uitgespreek het teenoor die sanksies. Ek wil wel uitkom by China, want daar is nou gerugte wat ook hier rond te doen van samesprekings of, jy weet, versoeke van China se kant af, rakende hierdie inval en veral met betrekking tot die winterspele ook. So, China ontken het ten sterkste, maar wat is jou mening? Net so vinnig in 'n notedop. Ja, ek dink China staan aan een kant, hulle wil nie te betrokke raak nie. Die omvang van sanksies teen Rusland is so groot, dat dit eintlik 'n nuwe vakuum in die wêreldpolitiek laat. En China het 'n ou storie in die wêreldpolitiek, en dit is hulle is baie, baie
selectief en opportunistisch oor hoe hulle dinge doen. En ek dink hulle sien vir hulself een gaping wat hulle kan vul, soos wat Rusland eintlik half op die buitenruim, uit die buitenste ruim uitgedruk word, of na die buitenste ruim uitgedruk word. Baie mense sê, China gaan hier nou een blaadjie neem uit die Russische optrede en dalk dieselfde moet Taiwan doen. Maar ek dink nie, die twee sake is vergelijkbaar met mekaar nie. Dit is een vrees, een geldige vrees, maar ek dink nie dit is wat China nou gaan doen nie. China se probleem is hy wil nie te betrokke raak en hy wil nie die manier, hy kan nou sien wat die wereld gaan doen as hy so iets sou waag met Taiwan. En ek dink China gaan nog lang hier buiten staan en nie betrokke raak nie. Net laastens, Steven, ter afsluiting, daar is jong Russische soldaten wat hierdie oorlog glo self bevraagteken. Wat sê jy van so iets? Die mense van die Oekraïne en die mense van Rusland is naby aan mekaar. Ons weet dat omtrent 17% van die Oekraïne is etnische Russe. En die oorspronkelijke stichter van die Oekraïne word Rus Kiev genoem. Nou Kiev kry ons in die spelling van die hoofstad en Rus kry ons in Belarus of Wit-Rusland en ons kry Rus kry ons in Rusland. So jy kan sien dat dit 'n kultureel verbinde stelsel van oor 1000 jaar. So daar is groter koneksies tussen hierdie twee lande. En die groot kwestie hier is Vladimir Putin. Vladimir Putin wat glo dat die Oekraïne eintlik 'n verlengstuk is van Rusland. En waarvan hy nie hou nie, is die vorige twee presidente, Poroshenko en Zelensky, wat nou met hulle politiek in die richting van Europa kyk, en nie meer in die richting van Moskou nie. Dit is vir hom 'n onlekker situasie, en dis waarom hy konflik oorweeg. So, dis ek om ek wil sê, om terug te keer by wat ons in die begin gesê het, hy wil 'n regime change in die Oekraïne veroorsaak, om die hele ding te stop, dat die Oekraïne aansluit by NAVO, of aansluit by die Europese Unie, dit wil hy stop ten alle koste, en ek dink die res is ander strategiese voordeeltjies wat hy wil behaal in die Oekraïne, teen een ongelooflike streng sanksie veldtog, wat my aan betref die strengste sanksie veldtog wat ek nog ooit gesien het. Ja. Dit is strenger as teen Venezuela, dit is strenger as teen Iran, en ons moet maar kyk hoe Rusland daaruit kom. Beslis. Theo, ek wens ons kon nog vir ure oor hierdie saak gesels, maar baie dankie vir jou tyd vanoggend. Dit was dan die politieke ontleder Theo Venter wat by ons aangesluit het vir hierdie gesprek.